Herebe baie baie dankie vir hierdie wonderlike geleentheid wat ons het vanaand Here om te praat oor wedergeboorte en oor die doop. En ons bid vanaand Here dat U sal kom deur U wonderbare Heilige Gees en vir ons mensies hierdie onderwerp oop te maak sodat hulle kan verstaan hoekom dit so belangrik is dat ons ook gedoop sal word. Help ons Here, maak ons gees aktief en gereed vir dit wat die Heilige Gees wil doen in ons lewe vanaand in Jesus naam. Amen. Oké okay, julle, ek wil eers net so 'n bietjie um, net raak aan wedergeboorte want dit is baie belangrik dat ons sal weet ons kan nie ons laat doop as ons nie as ons nie tot wedergeboorte gekom het nie nê. Nee. Nou daar word 105 keer in die woord gepraat oor oor bekering, oor bekering spesifiek. Bekering is nie 'n opsie nie. As jy aan God wil behoort, moet wedergebore en en bekering moet in jou lewe plaasvind. Daar is net een weg na God, die Vader en dit is deur sy seun Jesus Christus. Jesus sê die woord is die weg, die waarheid en die lewe. Nou Handelinge 2 vers 38 is vir my 'n baie mooi teks om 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 vir ons eintlik die doop en en bekeering te wys. En hy sê dan in Handelinge 2 vers 38: "Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word." Lukas 15 vers 7 sê: "Ek sê vir julle dat daar net so blydskap sal wees in die hemel" wil een son daar wat hom bekeer. So die hemel is baie bly oor siele wat tot bekering kom. Vir die hemel is dit wonderlik dat 'n siel tot bekering kom. Ek dink baie keer ons in die wêreld, um, ag dit nie so wonderbaar as wat God dit ag nie. En ek dink daai begeerte om dat 'n siel tot bekering moet kom moet ook in ons harte lewe. Nou daar's in Romeyne is daar vir ons 'n uh, baie mooi uh, tekens van hoe hoe bekering plaasvind en hoekom bekering moet plaasvind en en dit noem ons uh ek, ek, ons noem dit die Roman Road. Nou Romeine 3 vers 10 sê vir ons hoekom moet ek bekeer word? Dan dan antwoord hy dit eintlik vir ons hy sê want daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. So hoekom moet ons tot bekering kom? Want niemand van ons is regverdig nie, nê. Nee. Nou, hoekom is niemand regverdig nie? Romeine 3 vers 23 sê vir ons dit. Ons is nie regverdig nie want almal het gesondig en ontbreek ons aan die heerlikheid van God. So die sonde maak dat ons ontbreek om die heerlikheid van God in ons lewens te kan ervaar, nê. Nee. Romeine 5 vers 12 sê vir ons, hoekom is daar nou sonde en ongeregtigheid in die wêreld ingekom? En hy sê daarom, daarom soos deur een mens, en ek noem dit nou maar vir julle Adam, die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood En so die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het. So almal se sonde het gekom uit Adam en Eva wat begin het om hierdie sonde in hulle lewe in te bring, nê. Nee, die mens uh, uh al, al die het, ja, die die mens het al hierdie dinge het het die mens gedoen en nou moet God help. So die mens het gekom en die mens het gesondig. En nou het ons iemand groter as 'n mens nodig om vir ons te help en dis God. En dan kom Romeine 5 vers 8 so kosbaar. En ek het dit al gepreek ook in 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 die dienste, dat God, maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Is dit nie wonderlik nie? So die mens het sonde in die wêreld ingebring, maar God het sy seun vir ons gestuur omdat hy ons so liefgehad het. Het hy sy seun gestuur om hierdie sonde en ongeregtigheid op op hom te neem. Nou goed, wat moet ons doen? God het sy deel gedoen. God het gekom en hy het hy het sy seun gestuur, hy het gesterf op die kruis, hy het sy bloed gestort vir ons sodat ons gered kan word. Maar nou is daar iets wat ons moet doen. En dis baie belangrik dat u daarop sal let. Romeine 10 vers 9 en 10 sê die volgende, vers 9: As jy met jou mond die Here Jesus bely en dan kom daar 'n ander deel wat baie belangrik is, en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het sal jy gered word. Nie miskien sal jy gered word. Sal jy gered word. Vers 10 sê want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. So daar's twee dinge wat moet gebeur by redding. Jy moet dit met jou mond bely, maar jy moet dit ook met jou hart glo en daarom uh, uh, is daar baie keer mense wat 'n mondbelydenis doen, maar hulle glo dit nie met hulle hart nie en dan sal hulle nie werklik tot bekering gekom nie nê. Nee. Goed, ek het nou met u gepraat hoe kom ons tot bekering moet kom. Nou wil ons 'n bietjie raak aan die doop. Nou wat ek wil sê as aanvanklik oor die doop, baie mense is bereid om tot bekering te kom, maar is nie bereid om die tweede stap, die doop te doen nie. Ons kry dit baie dat mense sal tot bekering kom maar hulle altyd stel die doop uit, jy weet. En uh, ons gaan 'n bietjie kyk hoe belangrik dit is om dan nou ook gedoop te word. Durf wil ek vir u sê as jy dit nie doen nie en jy weet dat die woord so sê is dit ongehoorsaamheid aan God en ongehoorsaamheid kan nie in die hemel ingaan nie. So as ons ongehoorsaam gaan bly aan God dan dan is dit 'n uh, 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 baie gevaarlike terrein wat ons betree. Nou die die doop is een van twee sakramente. Ons het die sakrament van die nagmaal en ons het die sakrament van die doop. En albei van hulle is ingestel deur Jesus Christus en dit is tog die een wat ons nou wil kyk nê. Nee. Ek dink ons almal sal vandag as ons sê wie wil ons hê as voorbeeld, sal ons sê maar ons wil graag vir Jesus as voorbeeld, hè nê. Nee. Nou Matteus 3 vers 13 tot 17, gaan ek nou graag vir u lees. Toe het Jesus van Galilea na die Jordaan na Johannes gekom om deur hom gedoop te word. Maar Johannes het hom ernstig teëgestaan en gesê: "Ek het nodig om deur u gedoop te word en u kom u, u kom na my toe." Maar Jesus het geantwoord en vir hom gesê: Laat dit nou toe, want so pas dit ons om alle geregtigheid te vervul. Daarna het hy hom toegelaat. En nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim en met eens gaan die hemele vir hom oop en hy sien die Gees van God soos 'n duif neerdal en op hom kom. En daar kom 'n stem uit die hemele wat sê: Dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Wat 'n wonderlike gedeelte, die dag toe ons Here Jesus om laat doop het. Nou Jesus is ons voorbeeld hoe om na die Vader toe te gaan. Daar is 'n weg na die Vader en dit is Jesus Christus. Uh, daar is uh, uh, Johannes sê dit ook, so hy sê daar is die lam van God wat die sondes van die wêreld op hom sal neem. Nou die woord soos ek vir julle gesê die bekering, praat die woord 105 keer oor bekering en nou kom die woord en hy praat 60 keer in die Nuwe Testament. Praat hy oor die dood? Nou, as ek nou vir u sê, as ek nou sê ek as 'n pa sê vir 'n kind een keer, hoorie so, ek het mos nou gepraat. Dink u dis belangrik? Ek glo u sal sê ja, dis belangrik. Maar sê nou die pa sê twee keer, hoor jy my kind, pa het mos nou gepraat. Sal dit belangrik wees? Ek dink nogal baie ernstig. As hy 'n derde keer, pa het mos nou gepraat, dis nou die laaste keer, dan weet ons hoe ernstig 'n pa sal wees met sy kind om te as hy dit drie keer sê. Maar ek kom die Heilige Gees en hy sê 60 keer in die Bybel dat ons ons moet laat doop. Dink u God is ernstig daaroor? Ek glo God is baie ernstig oor die doop. In Matteus 28 vers 19 gee Jesus die opdrag. Hy sê: "Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het." So 'n wonderlike gedeelte wat ons in die AGS ook gebruik as ons doop dik s'nê. Nee. Nou hoe arrogant kan 'n mens wees? Ek kry partykeer mense wat vir my nou sal sê, "Die Here moet persoonlik met hulle praat oor die doop en vir hulle sê hulle moet hulle laat doop." Nou hoe arrogant kan 'n mens wees, nè? Nee, as die Here klaar 60 keer vir jou in sy woord sê, hoor jy jy moet jou laat doop, kan 'n mens nou nog sê, "Hoor jy, ek die Here moet nou maar self met my kom praat daaroor." Ek dink dit is eintlik baie vermetel. Um Jesus het dit so ernstig geag dat Jesus het 'n 115 km nie in sy um limou gery nie na die plek toe waar hy gedoop moet word nie. Hy het geloop 115 km ver om hom te doop. En ons wil nie eers gehoorsaam wees. Ons ry lekker met ons kar kerk toe, maar ons ons wil nie gehoorsaam wees om, om om ons te laat doop nie, nê. Nee. Wat gaan ons eendag vir God sê? Hoekom het jy as God vir ons vra, hoekom het jy nie laat doop nie? Want jy gaan voor 'n groot gedoopde Jesus staan. Jy gaan voor 'n Jesus staan wat onderdompeling en ons gaan net nou lekker praat oor onderdompeling, né? Wat wat is wat is die verskil in daai in die doop van besprinkeling en onderdompeling? Nou, die doop is ook 'n openbare belydenis van iets wat innerlik gebeur het. So jy, baie mense vra vir my, kan ons kan ons maar net kan pastoors nie net daarin ons swem in in 'n swembad doop nie. Dis vir my nie eintlik 'n openbare belydenis nie, want 'n openbare belydenis is ek staan voor die gemeente En ek sê weet julle ouens nê nee, ek gaan my doop as 'n teken van dit wat God hier in my innerlike mens gedoen het. God het my gered. God het my vrygemaak van my sonde en ongeregtigheid. En nou wil ek dit uiterlik aan die gemeente wys dat ek Jesus Christus volg in die doopwater. Um uh, nou Romeine 6 is vir my so 'n mooi gedeelte oor die doop en die begrafnis. En ek wil hê julle moet die doop altyd as 'n begrafnis sien. Uh Romeine 6 vers uh ja vers 3. Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. So wat gebeur by die doop? Dis 'n begrafnis, dis 'n teken van begrafnis. Ons sterf die ou mens af. Ons staan 'n nuwe mens op soos wat Jesus Christus opgestaan het uit die graf uit en ons begin 'n nuwe lewe met Christus Jesus. Korintiërs 6 sê so mooi die ou dinge is verby. Kyk, dit het alles nuut geword, nê. Nee. So dit is dis vir my so wonderlik hierdie Romeine 6. Dit vir ons so 'n mooi verduideliking van dat dit eintlik 'n begraf begrafnis is. Sonde plaas ons buite Christus. En daarom moet sonde mee gehandel word sodat Christus in ons lewens kan teenwoordig wees. Nou die woord sê as jy wil hemel toe gaan, moet jy bekeer en jou laat doop. Markus 16 vers 16 sê ook so mooi vir ons en ek gaan nie da dit naslaan nie, maar u kan gaan kyk. Die woord sê daar hy wat glo en hom laat doop sal gered word. So hy vat nie net die redding as as een en enige proces, die enigste proses nie. Hy sê dat die doop ook deel van ons reddingsproses is. So dis baie belangrik dat ons sal weet die redding, daar moet die doop moet volg op die redding. Dit is gehoorsaamheid aan God. Nou sal u sê ek pastoor ek is al gedoop toe ek 'n klein kindjie was. En ek wil graag 'n bietjie met u daaroor praat want wanneer ons besprinkel is, wanneer 'n paar druppeltjies op ons gespat is toe ons 'n Babatjie was is glad nie doop nie. En ek kan nou vir u almal hierso 'n koppie koffie gee en uh vir u vra, hier's vir julle elkeen 'n beskuitjie, doop vir my die beskuit. En dan sal ons sien almal wat hier sit, sal nie die koffie vat en op die beskuit spat nie. Jy sal die beskuitjie vat en jy sal hom binne in die koffie indruk. En dit is absoluut oortuiging van doop, nê. Nee, die Griekse woord daarvoor is baptiso wat wat beteken onderdompeling in die in die in die ehm um, Engelse spreektaal sê emerge soos wat 'n duikboot onder die water ingaan. So daar daar's geen onduidelikheid in ons Afrikaans of Engelse vertaling oor wat doop beteken nie. Doop beteken onderdompel, onder onder die water ingedruk. Nou goed, wie sou nou vir my sê as u dalk uit uit van ons susters kerke uitkom hoekom die verskille oor die doop? En eet reg om te vra want dit is oorgedra deur tradisies. Tradisie het vir ons mense in 'n posisie gesit waar hulle dit geglo het wat die kerk vir hulle gesê het en nie gaan kyket wat die Bybel daaroor sê nie. En daarom is dit so belangrik dat ons vanaand ook sal weet dat ons sal sien wat die Bybel oor die doop sê. Nou, nou sal mense vir my sê, is dit nie maar genoeg dat ek nou gedoop is as 'n babietjie nie. Nee, definitief nie, want jy is nie gedoop nie. Uh, en ek ek wil gou vir u verduidelik waar die kinderdoop vandaan kom. In die 3de eeu na Christus het het daar 'n valse leerstelling posgevat dat as 'n sakrament aan iemand bedien word, dan sal hy hemel toe gaan. En op daardie tyd het was daar baie siektes onder kindertjies en die die ouers het was bang hulle kindertjies gaan die hemel toe en toe het hulle hulle na die na die priesters toe gebring en gesê doop asseblief ons kinders dat hulle kan hemel toe gaan en en en, en dit is toe as 'n besprekingspunt ges, geplaas, maar dit is nooit aanvaar deur die kerk nie. En eers in 1311 na Christus by die Raad van Ravenna. Nou kan jy dink, Jesus Christus is nou al 1311 jaar tevore, is Jesus gedoop in die Jordaan in baie water, onderdompel en het opgekom uit die water, soos wat ons net nou gelees het. En in 1311 besluit die Raad van Ravenna dat hulle die besprinkeling van suigelinge as 'n doopvorm gaan gebruik. So u kan self sien, dis uh, 1300 jaar later eers uh, as 'n doop begin toepas. Nou, die doop is 'n Rooms-Katolieke doop. En Luther en Kalvyn het baie mooi ehm uh, hervorming uh, gedoen. Baie hervormings van die Katolieke Kerk het hulle gedoen, maar hulle het nooit die suigeling besprinkeling as nie Bybels verklaar nie en dit is 'n baie groot jammerte dat dit nooit gebeur het nie. Nou kan jy verstaan hoekom mense stry. Dit is deur die geskiedenis, dis dis deur die deur geskiedenis aan hulle oorgedra 'n verkeerde leermeesters en die Bybel is nooit as instrument gebruik nie. Nou toe hulle sien dat die Bybel nie in die in uh, die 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 besprinkelingsdoop nie in die Bybel bewys kon word nie, toe kom hulle met Genesis 17. En hulle sê ons is nou verbondskind kind en die besnydenis is um is is nou is nou amper die die doop, die besprinkelingsdoop het in die plek van die besnydenis gekom. Nou daar is geen Bybelse um daar's geen uh, uh uh feite in die Bybel daaroor nie. Want die die um besnydenis het net by die Joodse seentjies plaasgevind. Um daar's daar's geen dogter dogtertjie kan nie besny word nie. En dan is dit ook net by die Jode toegepas. So die die res van die wêreld sal dan basies verlore gaan want dit is die besnydenis was net vir die Jode se seentjies geweest, nê. Nee. Hebreërs 8 vers 13 sê vir ons dan as ons oorgaan na 'n nuwe verbond en ons weet die nuwe verbond is Jesus Christus ons Here, gaan die oue tot niet. So enige ou verbond wat daar was, het het Jesus Christus gekom en hy het dit vervul. Die Bybel sê Jesus is 'n nuwe verbond die insteller van die doop as jy hom glo en ons word sy kinders daardeur. Jesus is natuurlik ook besny. Op 8 dae is Jesus besny. Maar op 30 jarige ouderdom stap Jesus na die Jordaan toe, 115 km verder en hy laat doop om deur Johannes. So, hoe kan ons sê dat die doop in die plek van die besnydenis gekom het as Jesus besny was en hom laat doop het, nê? Nee. Goei, Petrus en Paulus was natuurlik ook besny en hulle is, is al twee ook gedoop. Jy kan ook gaan kyk in die woord waar Petrus en en Paulus gedoop is. Daar is dus geen argumente vir die in die plek van van die besnydenis nie. Kolossense 2 vers 11 praat wel van 'n besnydenis wat nie met hande verrig is nie, maar 'n besnydenis van die hart. Nou wat sê die Bybel oor die doop? Handelinge 2 vers 38: "Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word." Jesus sê in Matteus 3 vers 15: so pas dit ons dan om alle geregtigheid te vervul. So dit pas vir Jesus om hom te laat doop. So hoekom gaan dit nie vir my pas nie? Ek sê altyd as dit vir Jesus pas, was dit vir my om vir my laat te laat doop. Markus 11 vers 30 vra Jesus waar kom die doop vandaan? Kom dit van God af of kom dit van die mense af? Hy vra eintlik hierdie vraag vir die Fariseërs. In Lukas 7 vers 30 sê die woord van die Here, hy sê maar die Fariseërs het die raad van God verwerp deur hulle nie te laat doop nie. So dit is baie baie belangrik dat ons sal weet as ons ons nie gaan laat doop nie, dan is die raad van God. Ons sê eintlik God, ons wil nie u raad hê nie, ons wil nie u raad volg nie. Ons gaan u ons gaan ons nie laat doop nie. Wil u God God se raad verwerp? Die die Bybelse doop is baie water. Ek wil graag vir u lees in Johannes 3 vers 23 iem um, hy sê hy sê so mooi en Johannes was ook besig om te doop in Enon naby Salem omdat daar baie water was en die mense het daar gekom en is gedoop. Nou as ons nou sê goed ons die besprinkeling is deel van die van die doopproses, hoekom het ons dan baie water nodig? Verstaan nie. Ek dink die Bybel is baie duidelik om verwarring uit te skakel. Ons sal die Bybel vir jou duidelik sê daar daar moes baie water wees. Nou Johannes 3:36 is 'n is 'n verskriklike uh wonderlike teks maar ook 'n baie baie uh oortuigende teks en 'n baie gevaarlike teks wat in die woord is. En dit sê die volgende: Hy wat in die seun glo, dis Jesus Christus, het die ewige lewe. Maar hy wat die seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die toorn van God bly op hom. Nou Ek wil vir u vanaand sê as Jesus hom laat doop het en Jesus gee van ons die opdrag om ons te laat doop om te sê gaan dan heen maak disippels. Hy sê in Markus uh, hy wat glo en hom laat doop sal gered word. Dis alles Jesus wat hier wat hierdie uitsprake maak. So, hoe kan ons aan Jesus ongehoorsaam wees? En daarom is Johannes 3 vers 36 so ontsettend belangrik dat as ons nie gaan doen wat Jesus sê nie en on ongehoorsaam is, sal die oordeele van God nie net op ons kom nie, maar op ons bly. So daai teks is vir my verskriklik belangrik dat ons God sal gehoorsaam en deel van dit is om ons te laat doop as as 'n kind van die Here, nê. Nee. Handelinge 5:29 sê, ek moet God meer gehoorsaam wees as mense. 1 Petrus 4:17 is vir my ook 'n baie belangrike teks. Want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. En as dit eers by ons begin, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam is? Wat is die evangelie van die Here? Bekering en doop. So as ons ongehoorsaam daaraan is, is ons onder die oordeele van God. Ons moet die evangelie van God moet ons gehoorsaam wees. Ek wil afsluit Aan die einde van alles gaan ons voor 'n groot gedoopte Jesus verskyn, die insteller van die doop, die een wat 115 km geloop het om hom te laat doop, die een wat gesê het uh, ons moet dit doen om alle geregtigheid te vervul. En hy sal vir jou vra, "Hoekom was jy ongehoorsaam? Jy het die waarheid gehoor. Pastoor Alwyn het gesit uit die woord vir jou oopgemaak. Jy het gehoor wat daar te sê is oor die doop in die woord. Hoekom het jy jou nie laat doop?" Nie? Matteus 22 vers 11 tot 13. Ehm um, gaan ek miskien net vir u sê. Daar was 'n bruilof waaroor hier gepraat word en die woord sê baie duidelik dat hy dat as jy nie 'n bruilof bruilofskleed aan het nie, dan kan jy nie by die bruilof ingaan nie. So dis nodig dat ons 'n kleed aan het. En Galasiërs 3 vers 22 sê: "Julle wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed." Die kleed om in die hemel in te gaan is om jy moet Christus te bekleed. En daarom is dit so belangrik dat ons as ons in Christus gedoop is, bekle ons ons met Christus Jesus. En ek wil vir u bemoedig om dit dan ook so te doen. Kind van die Here, sonda, die woord gaan eendag vir jou vra, hoe het jy hier ingekom? God is nou 'n God van genade, maar aan die einde gaan hy vra, hoe het jy hier ingekom? In Handelinge 8 vers 36 So 'n So mooi gedeelte van die Hofdienaar en Filippus. Filippus is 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 'n 'n disipel van die Here gewees en hy ry op 'n wa saam met die Hofdienaar en hy lê aan hom die woord van die Here uit. Hy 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 praat met hom oor bekering. En hy sê vir hom, hy hy praat oor bekering en die Hofdienaar kom tot bekering op die wa. En toe hulle nog so verder ry, het hy natuurlik vir hom al die doopdele ook uitgelê. En die Hofdienaar sê, "Filippus, daar is water." Wat verhinder my om gedoop te word? En die woord sê hulle het afgeklim in die water. Filippus het hom gedoop en hulle het uitgeklim uit die water. En hulle en hulle het die reis met blydskap verder geloop. Um Filippus is 'n wonderlike voorbeeld van hoe hy die hofdienaar dan ook dan nou doop. In Handelinge 22 vers 16 sluit ek af vir u. Wat so belangrik is en hy vra nou eintlik vir jou die vraag En nou, waarom versuim jy? Staan op, laat jou doop en jou sondes afwas. So die Here kom eintlik werklik uit sy woord nou en hy praat met ons wat hier is vandag. Waarom versuim jy? Jy het al hierdie goed gehoor, het al hierdie woord gekry vanaand. Waarom versuim jy? Laat jou doop. As jy tot bekering gekom het, is daar nie 'n opsie nie. Die volgende stap daar is om jou te laat doop. Die Here seën vir jy.